Versadigde vet is gesond vir jou, maar nie as jy dit saam met suiker eet nie. Ons het al baie oor versadigde vet en onversadigde vet gepraat. Vleis het hoofsaaklik versadigde vet, maar dit het ook onversadigde vet, maar plante het hoofsaaklik onversadigde vet. Nou kom ek vertel vir jou van twee studies wat gedoen is. Dit is die Sydney Diet Heart Study en die Minnesota Coronary Experiment wat in die 70's plaasgevind het. En hulle wou bewys dat onversadigde vet, met ander woorde margarien en saadolie, gesonder is as botter. Hulle wou bewys dat botter en dierlike vet, met ander woorde versadigde vet, ongezond vir jou hart is. Toe skielik raak hierdie studies weg. Dit word nie gepubliseer nie. Hoekom nie? Want die bevindinge op daai studies het bevind dat eintlik het die mense wat die saadolie geëet het meer dood gegaan. Hulle het 'n mortaliteitsrisiko van 62% gehad. Nina Teicholz is 'n ondersoekende joernalis en sy het 'n boek geskryf, The Big Fat Surprise. En sy het hierdie opgevolg. So sy het die geld gevolg. Met ander woorde, die saadoliemaatskappye het betaal vir die studies. En op die einde van die dag is die studies toe bietjie weggesteek. So dokters kom aan boord. Iemand het in hierdie kommentaar van jou gesê, hy is mos slimmer as 'n dokter. Nee, ek is nie slimmer as 'n dokter nie. Maar dokters kom aan boord. Huidiglik is daar 3 dokters wat reeds coaching by ons doen en bootcamps bywoon. Van hulle woon die bootcamps by. Dokters wat wil leer, dokters wat ook in hulle eie liggame metaboliese probleme het. Dokters wat verantwoordelikheid vat vir hulle eie gesondheid. Medikasie is nodig, maar medikasie is nie altyd nodig nie. So somtyds kan jy self van jou medikasie afkom in samewerking met jou dokter. In meeste van die gevalle, byvoorbeeld tipe 2 diabetes, is in staat deur die karnivoor dieet reg te doen om hulle bloedsuiker te stabiliseer en af te kom van hulle medikasies af, in meeste van die gevalle. Hoë bloeddrukmedikasie, dieselfde. Nou, WhatsApp my, doen karnivoor keto coaching. Ons het al amper 300 bootcamps aangebied op Google Meet, onder andere oor cholesterol, onder andere oor hartvatsiekte, onder andere oor urinesuur. As jy iemand ken wat met die hoë urinesuur sukkel, WhatsApp my. Of stuur vir hulle hierdie video aan en laat hulle my dan kontak. Ons coaching is op WhatsApp video call per afspraak. Daar's verskillende pakkette en ek sal dit vir jou aanstuur as jy vir my daarvoor vra. WhatsApp my.